Goeiedag, prachtige mensen. Dit is weer ek, Linus Veit, en ek gesels met jou vanuit my huis in Babelsuit. Vandag is ek, soos vele ander in die Weska, baie hartseer oor Tasney van Wyk, wie sy liggaampie gevind is. Ek het eers gisteraand toe ek op Facebook gaan, en toe sien ek die berigies. Ek het wel een boodskapie daar gelos, maar ek dink die woorde kan help. Hoe Tasney se ma en pa en familie moet voel nie. En toe ek kom le, toe begin die Here met my te praat. En die Here praat al met my hele ruk oor ons volk, oor die kleerling mense. En die Here gee vir my die skrif in Jeremia en hy sê, geweeklaag word gehoor in Rama, een geheil vol hartseer. Rachel treur oor haar kinders, sy wil nie getroos word nie, want haar kinders is nie meer. En hoor wat die Here jou God vir jou sê, shh, moet nie meer huil nie, want ek gaan kom. En ek gaan jou vir jou swaar kry, jare, gaan ek jou vergoed. Ek wil hierdie video, wil ek specifiek, wil ek met Tasney se mama praat, want ek weet, daar is baie vrae. Wat kwalificeer my om te antwoord? Is dat dit wat God in my leven gedoen het. En dit wat God van my vra om te deel, is om mense nie net vertroosting te bring nie, maar om die rouplekke heel te maak en om my hartseer nie te kom wegsoen, as ek het so mag stel. Want God wil jy ek moet beskryf wat gebeur in een kindse gedagtes wanneer dat iets vreesliks met jou gebeur, want ek was 4 jaar oud toe ek verkracht was en omdat mense altyd vraag het van, wat het my kindse gedagtes aangegaan? En die vrees en als. Wil die Here, ek moet sê dat, in die oomblik, is daar die persoon, hy is besig met sy ding, en hy het homself oorgegee aan die evil. Vir die kindjie self, ja, daar is die gedagtes van, hoekom gebeur dit nou met my? Maar, wat ek kan sê, is dat, in die oomblik van intense pijn en seer kry, het ek persoonlik die engele oor sing, was ek persoonlik omring met Godse teenwoordigheid. En dit is hoekom ek kan sê dat God wil hê dat ja, ons heil, want die dogtertjie is nie meer, ons gaan nie meer oor lag nie, ons gaan nie meer oor speel nie, en elke kleinkie het mos maar sy eie karakterkie, sy eie houdingkie, en dit is wat so gemis gaan word. Maar, Tasney se lewe is nie verniet nie. Die lewe wat weggeneem is, God sê, daar gaan beauty uit die as opkom, daar gaan soveel restoration kom,
vir die kleerlingmense, die kleervolle volk van Suid-Afrika. En Carmen, ek wil hierdie lied vir jou sing. En ek bid dat jy Gods arms om jou sal ervaar, liefde self sal jou vashou en styf teen sy bors druk. Smart is soms te diep om te beskryf. Nie eens woorde kan die rou en die seer verdryf. Ek voel alleen, leeg en moedeloos. So alleen, bang en baie broos. My krag is min. My krag is min. Here, hier by u voete kom val ek neer. Want net u verstaan, u weet ek kan nie meer. Elke seer maak klip gegooi, het my geknees. Net in u teenwoordigheid sal ek genees. Druk my teen u bors. Druk my teen die bors. Jesus, hou my vas, hou my vas, hou my stevig vas vanavond. Ek het u nodig, ek het u Jesus, hou my vas, hou my vas, hou my net stevig vas vanavond. Net in die arms, dis waar my siel sal rus. Here, u maak elke stikkende hart weer jou, houtkruis en die bloed op my geseel. Laat die gees soos water deur my spoel. Vader, laat my die arms om my voel. Vul my met vrede. Vul my met die vrede. Jesus, hou my vas, hou my vas, hou my net stevig vas vanavond. Ek het u nodig, ek het u so nodig. Jesus, hou my vas, hou my vas, hou my vas vanavond. Mag die gees van die Here net oor die Wes-Kaap en oor die Kaapse vlakte, laat dit net vooruitgaan. En die Here self bring genesing. En hy self gaan ons kinders kom genees. Ons wonde kom genees. Hy gaan ons kinders terugbring. Dit is wat God sê.
En hy gaan 'n restoration werk doen. Hy self gaan opstaan en intree vir die kleerling volk van Suid-Afrika, vir die kleervolle mense. Ek is een van julle. God is lief vir ons. Ons is prachtig, ons is geliefd, ons is gekoesterd, ons is in sy hart gebere. Die Here seën u ryklik. God seën. Bye.